Hoeveel vingers op een hand? Hoeveel vingers op een hand? Hoeveel vingers op een hand? Kom ons tel saam met Kula. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hoeveel vingers op 2 hande? Hoeveel vingers op 2 hande? Hoeveel vingers op 2 hande? Kom ons tel saam met Kula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Klap, klap, klap jou hande. Klap, klap, saam met Kula. Klap, klap, klap jou hande. Klap jou hande saam met Kula. Kom ons tel ons tone saam met Kula. Hoeveel tone op 1 voet? Hoeveel tone op 1 voet? Hoeveel tone op 1 voet? Kom ons tel saam met Kula. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hoeveel tone op 2 voete? Hoeveel tone op 2 voete? Hoeveel tone op 2 voete? Kom ons tel saam met Kula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stamp, stamp, stamp jou voete. Stamp, stamp, saam met Kula. Stamp, stamp, stamp jou voete. Stamp jou voete saam met Kula.